Almagtige Vader, Heer, ons dankie dat U ons geroep het hier na U huis, U heilige woning. Ons dankie, Heer, dat U Gees ons vanoggend genoop het om van ons huis te gaan en hier by mekaar te kom. Ons dankie, Heer, dat ons vir U kan lief wees. Dat ons U bo alles kan lief hê en ons naaste soos onsself. Heer, lei ons en leer ons hoe om werklik vir ons naaste lief te hê. Vader, gee dat ons dan in hierdie uur ook sal stil word voor U. Waar ons hier onder die geklank van U woord is, Heer, maak ons verstand helder om U woord te verstaan. Maak ons hande bereid om te werk, ons voete om ver te loop, maar veral maak ons harte ontvanklik vir U woord. Dit bid ons alleen in Jesus naam. Amen. Richard, ek wil net kyk of die werk. Ja. Broers en susters, in die Grieks begin Hebreërs 12 met die woord daarom. Hy sê daarom, omdat dit iets vooraf gegaan het, en nou sit 'n uitbreiding daarop. En daarom sê hy op grond van hoofstuk 10 en hoofstuk 11. In hoofstuk 10 skryf die skrywer oor die geloof. En hy sê vir die mense, julle moet vashou, julle moet volhou. Julle moet aanhou en vasgryp aan die geloof. Hy sê vir hulle, die kenmerk van iemand wat Jesus ken, is die persoon wat volhou in die geloof. En dan kom hy in hoofstuk 11 en hy brei uit. En hy neem ons as lesers as het ware in 'n atletiek stadion in. En hierso sê hy vir ons, kyk daar's die toeskouers. Kyk, die gelowiges van al die eeue sit daar. Hulle het reeds die ewige lewe beerwe. Hulle sit daar en hulle sê vir ons, hou aan, hou vol. Maar hulle sê ook vir ons, ons weet. Ons weet hoe moeilik is die wedloop. Ons weet hoe die sonde jou soms kan aanval. Ons weet hoe ander mense jou kan demotiveer. Maar kyk, ons het dit gemaak. Ons het by die eindstreep aangekom. En dan verseker hulle ons van die rotsvaste beloftes van die Here. En dis 'n draad wat soos 'n goue draad dwars deur die Ou Testament loop, die belofte van die Messias wat gaan kom. En dan die rotsvaste belofte, die Messias kom. Hy sterf, hy staan op. Hy red ons. Broers en susters, nou wanneer jy aan 'n wedloop deelneem, dan is dit belangrik dat jy allerlei laste wat jy het afgooi. En so gebeur dit ook wanneer die mense wat die beginstreep is, dan sien jy net sweetpakke waai. Jy moet van elke bietjie las, elke bietjie gewig, elke milligram ontslaa raak. En so is dit ook met 'n wedloop. Jy sien, as jy nie van die laste ontslaa raak nie, dan is dit soos 'n virus, wat stadig maar seker jou kragte vreet, sodat jy met die tyd begin uitsak. Jy kom nie altyd dadelik agter dat jy uitsak nie, maar so stadig aan al die teenstanders jou in. So is dit ook met die geloof. 'n gelowige veragter nie onmiddellik nie. Dit gebeur stadig aan, soos wat ons nie die laste van ons afgooi nie. Nou die skrywer hierso sê ook vir ons as gelowiges moet nougeset lewe. Ons moet lewe na die opdrag van God, nie wetties nie. Ons sal baie maklik terug op die wettisisme. Maar wanneer die Hebreërs skrywer hier skryf, dan skryf hy spesifiek vir die Joodse gelowiges. En hulle sonde, hulle las wat hulle saam met hulle gesleep het, was juis wettisisme. Dit was vir hulle soms maklik om hulle oog van die evangelie af te haal en terug te val op hulle wettisisme.
U moet onthou, hulle is vanaf klein joetjies af geleer van die Torah, geleer om aan die wette vas te hou, letterlik. Al die wette van jy mag nie verder as so ver op 'n Sondag loop nie. Jy moet binne soveel meter van die skool afbly. Broers en susters, die waarskuwing hier vir die ou Jode, die Christen Jode, was wettisisme. Maar wat is die waarskuwing vir ons van vandag? Vandag is ons waarskuwing die sonde waarin ons so maklik vasklou. En dit kan allerhande sondes wees. Is weer eens hierdie laste wat ons aftrek. Partykeer is dit opsigtelike sonde. En ons weet dit goed, maar ons betaal nie eintlik dadelik die prys nie. Want die Here kom nie en slaan ons met 'n weerligstraal uit die lug uit nie. So ons kom so half en al weg daarmee. Maar ander kere is dit dinge wat vir ons ewe goed en onskuldig lyk. En dan kom die Here en hy plaas sy teere vinger daarop. En hy sê vir ons, nee my kind, hierdie ding kom tussen my en jou in, los dit. Hierdie ambisie, wat op sigself nie verkeerd is nie, maar hierdie ambisie van jou, dryf 'n wig tussen my en jou in. En hierdie tyd verdryf van jou, waarin jy ure per dag spandeer, dit kom tussen my en jou in. Dit word 'n hindernis, sodat jy nie eers 'n halfuur tyd het, om met my te spandeer nie. Dan sê die Here vir ons, los sy las, los hom agter. Broer en suster, het jy al stil geword voor die Here? En dan het jy ervaar hoe hy waarlik met jou praat. Hoe hy vir jou wys op jou laste, hoe hy vir jou wys op jou sonde, jou leer om dit agter te laat. En dan luister ons as gelowiges. Ons kom naby aan die Here. Maar partykeer dan vermy ons eintlik die Here, want ons wil nie hoor wat hy sê nie. Want hy praat oor ons troetelsonde en ons wil dit nie aflê nie. Dan begin ons met allerlei naampies vir sondes, allerlei eufemismes. Ons sê dinge soos, weet jy, ek is baie meerig, ek weet dit. Maar dis maar in die familie. Dit kom van oupa se kant af. Sien, dan is jy besig met 'n troetelsonde. Dan is dit soos 'n trofee wat jy blink vryf en dan terugsit in die vertoonkas. Net om wat ander dag uit te haal met al jou verskoningkies en dit weer blink te vryf. Die Here sê vir ons, nee, dit kan nie. Hy sê vir ons, noem sonde wat ek dit noem, op die man af, sonde, verkeerd. Maar gemeente, dis nie al nie. Wat in jou kop aangaan, is die belangrikste. Jy kan so fiks wees as moontlik, jy kan al die laste afgelê het, maar as jou kop, jou gedagtes, nie reg is nie, dan sal jy nooit hierdie wedloop kan voltooi nie. Ek wonder of die atlete tussen ons besef het, dat die Here eeue terug al in Hebreërs vir die mense van hierdie ding gesê het, van wat in jou kop aangaan. Ons het vanoggend gelees, hou jou oog gerig op Jesus, die begin en die volëinder van geloof. Broers en susters, jou oog gerig op Jesus, en dis presies waar ons baie keer die fout maak. Ons hou ons oog op ons eie geloof, in plaas van om ons oog op Jesus te hou. Jy sien, as jy jou oog op Jesus hou, dit is klaar geloof. Dit is wat dit beteken om te glo. Deur die eeue was daar baie voorbeelde daarvan. En ons lees dit al in die Ou Testament. Ons kyk na voorbeelde soos Abel en Henog en Noag
en Abraham en Sara. Hulle het elkeen in die geloof vasgehou. En hoewel hulle die Here nog nie gesien het nie, het hulle geweet, hy sal kom, want God het dit beloof in sy rotsvaste beloftes. En dan kom die Here en hy ly aan die kruis. Ons kyk na sy verskriklike lewe. Eers die vernedering, die lyding, die verwerping van sy menswees. Toe die verraad, sy kruisiging, sy sterwe, sy opstanding. Maar dan uiteindelik sit hy aan die regterhand van God. Uiteindelik is hy weer verheerlik. Want hy is God. Broers en susters, as ons aan die geloof dink, dan dink ons aan ons Here. Nou, as jy tot geloof kom, dis jou eerste bekering. Dis wedergeboorte, dis hierbo. Hier soos jy vas, veilig in God se hand. En God verloor jou nooit uit sy hand uit nie. Hier soos ons by vaste vertroue, maar dan gebeur die lewe. En ons swaai na aanvegting toe. Ons swaai daarna waar ons alleen voel in ons geloof. Daar waar ons sonde doen, daar waar ons twyfel of die Here my hoor as ek bid, of hy omgee vir my, en dan genadiglik, deur die werk van die Heilige Gees, swaai ons altyd weer terug, na vaste vertroue. Broers en susters, die Here sê dit so mooi, in Romeine 5, vers 10. Sê Jesus na die aarde gekom, hy is ons redder, hy lewe nou, hy red ons nou. Nou kyk na die belangrikheid daarvan, ons het nou net gesê, hier is jy by aanvegting, hier waar jy sonde doen. Hy red jou nou, en hy swaai terug na vaste vertroue. Broers en susters, ons doen elke dag sonde. Ons lewe elke dag ons lewe, en iewers langs die pad vergeet ons van die Here. En doen ons wat ons dink goed is en reg is. Daarom lewe Jesus nou, en hy red ons nou, vir ons daaglikse bekering. En hy red ons môre, en hy red ons oormôre. Die Here het behoorlik gesweet in sy wedloop op hierdie aarde. Dink daaraan, hoe sy verneder, hoe sy verwerp. Hulle het gesê, hy is die gesant van die Satan. Dink aan sy lewe, sy sterwe, sy opstanding, sy verheerliking. Dink aan die Here, dink aan Jesus. Dink aan wat hy vir jou gedoen het. Maar broer en suster, dink ook aan waarheen jy gaan. Daar na die wenstreep. Daar waar hy vir jou wag. Maar daar waar jy ook gedraai het, verby die hekkies, oor die hindernisse heen. Daar is die Here. Hou jou oog gefestig op Jesus. Want onthou, om jou oog op Jesus gefestig te hê, is mos geloof. Gemeente, deur die eeue was daar baie gelowiges. En ons kan weer dink aan die gelowiges van die Ou Testament. Ons dink aan Abel, en Henog, en Noag, en Abraham, en Sara, en daar's nog veel ander, ek ken die Bybel, ek ken die Ou Testament. En dan kom ons by die 2000 jaar na Christus, en daar was ook baie gelowiges. Ons dink aan die reformatore, aan Martin Luther, Johannes Calvin, John Wesley, hulle wat vir ons die pad gebaan het. En dan is daar miljoene gewone gelowiges, wat die wenstreep bereik het, en hulle roep vir ons,
Hulle sê, hou aan, hou vol. Hulle sê, ons het dit ervaar, ons ken die wedloop. Ons weet hoe moeilik dit is. Maar hou vol, hou vas aan Christus, sodat jy nie sal moeg raak en sal uitsak voordat jy die wenstreep bereik nie. Broers en susters, as ons so vasbyt en so volhou, dan kyk ons na die Here. Dan kyk ons na hom alleen. Broers en susters, kyk daar by die eindstreep. Daar wag Jesus vir ons. Hy wat ons geroep het tot hierdie wedloop, hy wat ons self ingeskryf het in hierdie wedloop, het ons ook gedra deur die wedloop. Oor elke hindernis, oor elke hekkie het hy ons gedra. Broers en susters, en wanneer almal by die wenstreep aangekom het, dan gaan die bruilof van die lam gebeur. En dan sal die genade medaljes uitgedeel word. Amen. Gemeente, kom ons bid saam. Almagtige Vader, Heer, U ken ons ten diepste. U weet hoe swak en sondig ons is. U weet hoe ons daaglikse bekering nodig het, daagliks nodig het om voor U stil te word, om U genade en U vergifnis te kan ervaar. Heer, U weet van ons elkeen se wedloop. U weet hoe moeilik dit vir ons is. Maar Vader, ons dankie dat ons weet, U het ons self vir die wedloop ingeskryf, U het ons self ingesluit by die gemeenskap van gelowiges. U het elkeen van ons op die naam geroep. U het gesê, jy's myne. Jy's my heilige kind. Jy's afgesonder vir my diens. Vader, help ons dan in hierdie wedloop. Heer, dat ons staande sal bly. Heer, dat ons sal volhou. Heer, dat ons wanneer ons moedeloos is, kyk na die gelowiges wat in die Bybel beskryf word. Kyk na die gebedshelde deur die eeu. Kyk na die gelowiges wat ons ken in ons persoonlike lewe. En weet ook, elkeen van hulle roep ons toe. Hou aan, hou vol. Want dis die moeite werd. Die heerlikheid sal joune wees aan die einde. Heer, ons bid vir elke een van ons gemeentelede. Ons bid ook spesiaal vir almal wat swaar kry. Vader, U weet van die lyding en die krisisse. U weet waar daar dood was in 'n gesin en wat 'n geweldige slag dit is, dat jy nie kan glo, daardie mense is vir altyd weg nie. Dat jy nooit weer 'n woord of 'n gedagte met hulle kan deel nie. Heer, gee U troos. U weet, Heer, waar ons eie liggame ons in die steek laat, waar ons getuister word deur siekte, staan nie elkeen van ons by daarin. U weet van finansiële nood, van kommer, van krisis dag na dag, oor die finansies. U weet van hartseer, waar families uit mekaar geskeur word, deur dinge wat, as jy daarna kyk hoe kort die lewe is, op die ou end toe nie so belangrik is nie. Heer, U weet van gesinne, waar daar seer is, van ouers en kinders wat mekaar vassit, van huwelike wat in flarde is. Ons vra U genade en U seën oor elkeen. Dit bid ons alleen in Jesus naam. Amen.